Handelinge 8 vers 35. Nou hierdie een het my nou nogal geskok, ja, ek kom nou agterkom eendag. Julle ken vir Filippus, en die man van Ethiopië, hy ry op die wa, hy lees Jesaja, hy kom nou net uit die tempel uit, hy gaan terug Ethiopië toe. Hy weet nie wat hy lees nie. En die Heilige Gees stuur vir Filippus. En Filippus spreek met hom uit Jesaja uit, en hy verkondig vir hom die weg van die duisternis na die lig toe, want die koning van die lig was nou net hier, hy het nou net die weg moontlik gemaak. En hy sê vir hierdie man, jy kan in die koninkryk van lig ingaan. Handelinge 8 vers 35. En Filippus het sy mond geopen, en van hierdie skrif af begin en die evangelie van Yeshua aan hom verkondig. Dis die weg na saligheid. En terwyl hulle voortreis op die pad, kom hulle by water, en die hofdienaar sê vir hom, daar is water, wat verhinder my om gedoop te word? So in hierdie weg wat hy vir hom verkondig het die doop ter sprake gekom. En hy sê, hey, daar is water, wat verhinder my om gedoop te word? Vers 37, toe sê Filippus, as u glo met die hele hart, is dit geoorloof. En hy antwoord en sê, ek glo dat Yeshua, die Messias, die Seun van God is. Dis die weg na saligheid. Nou wil ek dit aan die nuwe vertaling toe, wat ek nou al klaar verdink, en ek sê weer, my doel is nie om die nuwe vertaling af te kraak nie, is om ons bewus te maak, om nie alles te glo nie. Die nuwe vertaling klink so, vers 36, onderweg kom hulle by water aan, en die amptenaar sê, hier is water, wat verhinder my om gedoop te word? Vers 37, vers 38, toe hy die wa stil hou, het Filippus en die hofdienaar albei in die water gegaan, en Filippus het hom gedoop. Het julle vers 37 hoor? Ek ook nie. Hy is nie daar nie. Hy is nie daar nie. Jy kan hom nie lees in die nuwe vertaling nie. Wat sê hy? Vers 37 sê, toe sê Filippus, as u glo met u hele hart, is dit geoorloof. En hy antwoord en sê, ek glo dat Yeshua die Seun van God is sy hele belydenis. Vers 36 sê, en terwyl hulle voortreis is op die pad, kom hulle by water, en die hofdienaar sê vir hom, daar is water, en hy vraag, wat verhinder my om gedoop te word? En hy kry 'n antwoord, hy sê, as u glo met die hele hart, is dit geoorloof. In die nuwe vertaling word dieselfde vraag gevra, geen antwoord. Die vers is uitgelaat. Hoekom? Ek kan nie help nie, maar ek vermoed bedrog. Want dit is nie sommer net 'n sinnetjie nie. Dit is die weg na saligheid. Hoekom? Is die doop belangrik? Moet ek gedoop word? En wat is die doop? Ons weet dat daar 'n reuse kwessie in die kerkwêreld is oor die doop. So as jy nou gaan en jy gehaal 'n stuk van die doop uit die woord van God uit, dan gaan ek jou verdink van bedrog. Want ek wil weet, as die doop kan veroorsaak dat ek hemel toe gaan of nie, en jy gaan verander aan dit, dan vertrou ek jou nie. Hoekom doen jy dit? Hierdie vers sê, wat verhinder my om gedoop te word? Wat is die voorwaarde dat ek gedoop mag word? En hy sê, as u glo met u hele hart. Dit beteken, jy moet kan glo met jou hele hart voordat jy gedoop kan word. Wat is die implikasies daarvan? Dat daar duisende Afrikaanse mense wat die Afrikaanse Bybel lees, gedoop was sonder om te kan glo, want dit is 'n baba. Dis die implikasie. Is dit bedrog? Wat is dan die gang? As die koning van duisternis gehelp het om die nuwe vertaling te skryf, was hy baie suksesvol. Want hy gaan baie mense verhoed om hulle te doop as deel van bekering. Dit maak hom suksesvol. Nou vat ons die nuwe Bybel en ons lees om en ons sê dis die woord van God. En ons vat die ou en ons lees om ons sê dis die woord van God met verskil. Hoe kan dit verskil? Weereens, ek herhaal, dit gaan nie oor die nuwe vertaling nie, want daar is 'n lys goede waardeur ons kan gaan. Dit gaan oor word wakker en kyk om jou rond. Wat moet ek doen om gered te word? Kan ek net in my skommelstoel sit en as ek sien is ek aan die ander kant? Of is daar iemand wat my wil van my skommelstoel afgooi? En wat dit doen? Laat jy nie daar uitkom nie. Hy wil nie hê jy moet die koninkryk van God ingaan nie. Lucifer, en hy lewe. En hy is die koning van hierdie wêreld, en hy is aktief. En hy het 'n menigte predikers wat valslering verkondig terwille van loon. En hulle sê wat mense wil hoor, wat hulle in hulle gehoor streel. En mense hou daarvan.
Wie hou daarvan as jy vir hom sê, jy moet jou bekeer? Wie hou daarvan as jy vir hom sê, hou op met daai bose werke waarmee jy besig is? Wie hou daarvan as jy vir hom sê, jy moet God dien? Ek hou nie daarvan nie, want ek wil doen wat ek wil. So gee vir my 'n prediker wat dit vir my sê. Want as 'n prediker dit vir my sê, gaan ek hemel toe. Nee, dis nie wat dit is nie. Dis net wat God sê.